Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Wat is die waarheid? Wat is, kan ek sê, die ware waarheid? Wat is die totale goddelike waarheid? Ons leef in 'n tyd waarin dit amper voel asof die waarheid so bietjie besig is om uit te sterf. Asof die waarheid so bietjie skaats word. Nee, my waarheid is nog steeds vir my vas, maar jou waarheid is weer vir jou vas en is asof elke persoon binne die postmodernisme, elke persoon bepaal mos nou sy eie waarheid. Maar wat is die volle goddelike waarheid? Dis waarna ons soek, want dit is wat vir ons die anker in die lewe gee. Ek wil vir julle so 'n bietjie terugneem na gedeelte in die woord Jeremia 28 waar ons iets leer oor die waarheid. Nou die geskiedenis, die volk is in ballingskap, die volk hinker terug na Jerusalem en na hulle eie land toe. En nou is daar twee profete. Die een se naam is Genanja en die ander een se naam is Jeremia. En Genanja kom en hy sê, julle, ek het goeie nuus. Ek sê vir julle die waarheid. Oor 2 jaar gaan ons teruggaan Jerusalem toe. En dan is alles verby, dan gaan alles herstel word en ons gaan net aan. Jeremia se woorde klink anders. Ek lees dit in Jeremia 28 vers 15. Daar staan: Die profeet Jeremia het toe vir die profeet Genanja gesê: "Luister Genanja, die Here het jou nie gestuur nie. Jy laat hierdie volk staat maak op leuns." So Jeremia kom en hy sê: "Genanja, dit wat jy nou sê, dis net jou waarheid. Dis nie die absolute waarheid nie. Dis nie die waarheid wat die volk gaan help nie." Nou ons sien dit vandag so baie. Verskillende mense kom met verskillende waarhede en hulle hou dit voor asof dit al waarheid is. En iewers tussenin moet ons sin maak oor hoe dit is. Wat is regtig eg? Wat is regtig reg? Wat is verkeerd? Alles raak so vaag. Wat is die waarheid? Vanuit Jeremia 28 is daar een ding wat ons kan vasmaak en dit is: waarheid kom van God af. Ons kan dit anders stel. God is die bron van waarheid. So wat hier gebeur, Jeremia sê: "Genanja, jou probleem is God het jou nie gestuur nie. So dit wat jy kom vertel as die waarheid, kom nie van die bron van waarheid af nie." So as ons dit besef, dan help dit ons al klaar in ons lewe om te besef die waarheid kom van die bron van waarheid af, wie God is. Maar nou sit ons en sê, dit klink reg, dis reg, maar hoe weet ek? Hoe weet ek wat die waarheid is? Want ek moet ook my waarheid aanpas volgens God se waarheid. En daarvoor moet ons 'n ander vers lees. 1 Johannes. 1 Johannes 2 vers 20. Daar staan: "Julle is deur die Heilige Gees gesalf en julle ken almal die waarheid." So hier sê Johannes dat ons wat met die Heilige Gees gesalf is, ons kan die waarheid ken, want omdat die Heilige Gees in ons is, word die waarheid aan ons geopenbaar. So kom ons stel dit anders. Omdat die Heilige Gees in my is, gee hy vir my die vermoë om te kan onderskei tussen reg en verkeerd. Ek dink almal van ons het dit al iewers beleef. Jy hoor iets, maar binne jou is jy ongemaklik. Daai persoon sê dit dalk as die waarheid, maar jy is ongemaklik. Want die Heilige Gees verduidelik vir ons, gee vir ons die onderskeidingsvermoë om te kan kies tussen waar die menslike waarheid en die volle waarheid, God se waarheid. Het jy daardie onderskeidingsvermoë? Is jy vol van die Heilige Gees sodat jy kan onderskei tussen waarheid en leuen? 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.